In hierdie week se bid vir die nasies, fokus ons op Paasfees. Duisende Christen pelgrims het die afgelope naweek aan die begin van die Heilige Week aan vieringe in Jerusalem deelgeneem. Heilige Week word deur Christene reg oor die wêreld gevier ter herinnering aan die laaste week van Jesus se lewe voor sy kruisdood en sy opstanding. Bid asseblief saam met ons. Bid dat gelowiges reg oor die wêreld weer op Jesus ons geliefde sal fokus. Bid dat gelowiges met vrymoedigheid die evangelie asook die hoop op die ewige lewe wat hulle in Christus het, sal deel. Bid vir sagte harte en 'n groter ontvanklikheid vir sy uitnodiging om genade en barmhartigheid te ontvang.